Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand, die aand voor Paasnaweek. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons. Here, dankie dat ek die voorreg het om vir my boetie en sissa te kan bid vanaand. Dankie dat ons U alle eer, lof en heerlikheid kan gee vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen. En dankie, liewe Here, dat U ons gedra het deur hierdie dag, waar ons ook al onsself bevind het en wat ons ook al gedoen het. Vader, ek bid vir vanaand, vir elke boetie en sissa wat kan gaan slaap. Mag hulle nagrus soet wees. Mag hulle goeie rus inkry, Here. Ek bid dat hulle sal uitrus, liewe Here, en ek vra dat U U hand van kalmte en rustigheid oor elkeen sal hou. Mag daar niks wees wat hulle nagrus gaan kom steur nie, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook so dat U asseblief vir elkeen wat werk vanaand, liewe Here, vir hulle sal vul, liewe Here, met krag om hulle werk te kan doen, tot die beste van hulle vermoë en hulle beste te kan gee. Ek bid dat hulle versterk sal wees deur die aand. En dankie vir dit wat hulle opoffer, Here, om te kan werk, om vir hulle families te kan sorg. Liewe Here, my gebed is dat U elkeen sal beskerm deur hierdie aand en vir elkeen sal veilig hou waar hulle ook al self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself en môre bid ek vir ons vir die Paasnaweek. Totsiens julle.